As jy van jare matriek is of selfs jonger, moedig ek jou te sterkste aan om Stellenbosch Universiteit se open dag by te woon. As jy al reeds weet wat jy wil swaak of selfs twyfel, het Stellenbosch Universiteit die geleentheid om jou tot jou volle potensiaal te kan ontwikkel. Woon Stellenbosch Universiteit se open dag by en nuwe werelde gaan vir jou oop.